Hoërskool Florida. Baie trotse dag met ons matriekuitslae. Ons het 'n klomp kinders met volhuispunte, 7 onderskeidings, pragtige gemiddeld. Ons is weer ons distrik is weer eerste in Suid-Afrika. So ons is baie baie opgewonde. Ek wil ook baie baie dankie en baie geluk sê vir ons graad 12, ons groep van 2024. Baie baie dankie vir een en elkeen van julle. Baie geluk, baie sterkte met julle toekoms en ons glo dit gaan met julle baie baie goed gaan. En dan vergun my die geleentheid om net vir elke personeel, het ons graad 12 personeel, te sê baie baie dankie. Dankie, dames en here, vir julle ure se harde werk, want sonder julle sou hierdie kinders dit nie reg gekry het nie. Ons waardeer dit opreg en dan alle eer aan ons hemelse Vader wat dit vir ons moontlik gemaak het. Baie dankie en baie geluk, klas van 2024. Trots op julle. Ek dink 7 onderskeidings. Ek het 7 onderskeidings. En my hart is buite my bors nou. Ja, ek dink ek's gevul met baie dankbaarheid en ekstase, absoluut. Maar dis 100% God. Ek kan nie eers krediet vat vir dit nie. Ja. Dit was alright geweest, een onderskeiding wat ek gemis het wat ek nie wou mis nie. Maar nee, ek voel goed, ek voel goed. Overall voel ek nie bad nie. Ek het vir al my vakke vol onderskeidings gekry en ek voel baie baie goed daaroor. Ek het 6 onderskeidings, ek het een gemis, maar dis oukei. Ek voel dankbaar en ek is net dankbaar dat die Here my tot hierdie punt kon dra. En as ek enige raad kan gee, maak die Here jou eerste prioriteit en die res sal inval soos wat dit moet. Ek het 7 onderskeidings. Ek is baie opgewonde vir die nuwe lewensverhaal wat op my wag. Ek is baie dankbaar aan Hoërskool Florida, aan al die onderwysers wat al die moeite gedoen het. Dit was nie moontlik sonder hulle hulp nie. Dankie, Hoërskool Florida, vir die wonderlike geleentheid om hier te kon doen. Dankie vir hierdie ongelooflike avontuur wat ek gehad het en dankie dat julle almal saam met my trots is en almal my ondersteun het deur hierdie. Ek is baie dankbaar. Dankie. Dit was baie lekker om in Hoërskool Florida te wees, baie groot voorreg. Gaan definitief baie van die onderwysers mis en ja, nou begin maar die nuwe lewe begin nou, so opgewonde.